Baie welkom weer vanavond bij ons woensdag aand diens. Ek sê vanoggend met ons 10:00 diens, dis nou bietjie meer van die bejaardes wat het kom bywoon. In Richard Bay waar ek vandaan kom het ons Pinkster gehou tot bij dinsdag aand. En dan was ons asems uit. Maar het was nou ook gemeente wat een bietjie jonger was, so gemiddeld van 50 ouderom. En ek kan nie eintlik my vinger op het lê nie, maar ek weet in ons huishouding op daai stadium het dit maar bietjie rof gegaan, want elke aand was daar iets anders ter aan die gang. Maar dan hoor ek weer stories, mooie stories. Gister was ek by iemand die uit hier na Berrydale se kant toe, en sommer vanoggend in die konsistorie ook wat sê, joh, daar was 'n tyd wat hierdie kerk chock en blok gesit het, met die Pinkster, tot donderdag. En dis maar seker hoe die tye verander, mens kan seker nog maar wonder hoe is dit, dat goeders anders te is. Die punt is, ons kan daarmee voortgaan, en dit is vir my regtig 'n voorreg, om dit saam met julle te beleef. So ek wil, soos ons nou maar elke aand ons gebruik is, net vir 'n oombliekie stil word, as ons hier so by mekaar is. Kom ons, laat net die stof gaan lê, na die dagse besige program, en ek gaan nie 'n gebed doen nie, ons gaan stil wees, en as jy kans gee om stil te word, en dan op een stadium, dan gaan die voorsangspan net met die musiek begin. So kom ons gebruik, maar ons gaan genoeg tyd gee, om net vir 'n oomblik stil te word. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ons laatste voorsanglied is een lied waarin ons vir die Here sê, soos een wildsbok wat smag na water, so smag ons na U. En is een geestelike dors. So dis ook een gebed. En jy kan het so sing. Dit is een bekende lied. So as jy wil, kan jy net jou oor toemaak en het net saam sing. En dit as een gebed vir die Here sing. Ons Hemelse Vader, dit is wat in ons harte leef, dit wat ons nou gesing het. Dankie dat dit so makkelijk is om met U te praat. Dankie dat ons in een oomblik nog met mekaar kan praat, gedagtes met mekaar kan wissel, in die normale manier hoe ons met mekaar praat, kan gesels, en die volgende oomblik net ons oor kan toemaak en met U kan praat. Dat het so makkelijk is, dat U so toegankelijk is. Dankie dat as ons bid,
U weet wat in ons harte leef en wat ons nodig het, voordat ons dit nog sê. En het is om hierdie rede, Here, dat ons niet anders kan, als om by die disciples aan te sluiten, as hulle sê, wat ons aan betref, dis vir ons onmoontlik om nie oor U te praat nie. U is een goeie God. En dank je dat U met ons bezig is, dat U met die kerk bezig is, dat U die laatste paar dagen met ons, elkeen wat hier is, bezig is. Dank je vir hierdie tydjie hier so saam. En dank je dat U ons nie net los as ons hier klaar gepraat het, klaar geluister het, klaar gebid het nie, maar dat U met ons bezig bly. Dank je daarvoor. Als ons vanavond hier bij elkaar is, dan sit weer in die naam, en dan wil ons ook weer vraag, Here, deur die Gees, kom maak ons ontvankelijk, en kom praat met ons, en kom maak los in ons harte, en in ons binneste, wat U graag wil. In Jesus naam vraag ons dit. Amen. Als jy jou Bijbel hier so het vanavond, kan jy so lang oopmaak by Handelinge hoofstuk 6. Ons gaan saam lees daar van vers 1 tot vers 9. En soos ek gisteraand gesê het, toe ek so vinnige oorsig gegee het oor die themas waar ons gesels het, elke keer een prentjie, wat probeer om myself te laat onthou waar ons praat van aan sy prentjie, praat die thema is een nieuwe generatie volgeling, en dit kan ook ietsie sê van dat daar een ouderdom te maken het met die nieuwe generatie. Dit wil niks sê van ouderdom, ek moes dit vanochtend ook sê, vooral toe dan een bykie meer bejaarde oude lidmate hier so was. Dit het niks met ouderdom te maken. Dit gaan oor een nieuwe manier van dink. Daar is dus Jesus' voetspore, wat hy gestap het in een specifieke tyd, en vandag wil ons in sy spore stap, maar ons gaan vreemd lyk as ons lyk soos hy. Ons trek aan, soos ons vandag aantrek, met een specifieke situasie, met een specifieke context, maar ons wil in dieselfde spore trap. So ons is een nieuwe groep volgelinge. Die kerk van Handelinge kom geef vir ons riglyne van hoe ons moet leef. Ons moet daai riglyne vat en vandag kom neersit, in ons tyd. Hoe lyk dit? En dit is waar ons vanavond een bykie saam wil praat. Nou, gisteraand het ons gelees van die eerste probleme wat die kerk ondervind het. Daai eerste gemeente in Jerusalem, en hoe dat hulle eerste probleme hier van hulle eie, van binnen hulle eie geledere gekom het. Ons onthou ons gepraat van die Sanhedrin, wat vir Petrus en Johannes gedaag het om voor hulle te verskyn, en hulle aangevat het oor die feit dat hulle een verlamde man gezond gemaakt het. Hulle kon niks teen hulle inbring nie, en hulle het gesê, ons laat hulle vry, maar bewaar hulle siel as hulle verder praat oor dit wat Jesus kom doen het, en verkondig dat hy opgestaan het. En dan het ons dan in vers 19 en 20 van hoofstuk 4 gelees, en wat ons lees is een aansporing vir ons ook, maar Petrus en Johannes het vir hulle gesê, julle moet maar self besluit wat vir God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees, of van God wat ons betref, dis vir ons onmoontlik om nie te praat oor dit wat ons gesien en gehoor het nie. Dis waar ons gisteraand gesels het. Hierdie eerste toets, wat die vroeë kerk ervaar het, het hulle met vleende vaandels deurgekom. Maar hulle het baie vinnig besef dat die tyd waarin hulle deur die gemeenskap bewonder word, het tot einde gekom. En hier was die tyd waar daar baie definitiewe georganiseerde teenkanting teen die kerk begin het. Die Joodse gemeenskap het die jong kerk begin teiken. Nou, as ons nou by hoofstuk 6 begin lees van probleme wat hulle verder ondervind, sien ons dat die probleme wat hulle nou beginne kry nie net van buitenkant is nie. Dit begin nou van binnen hulle eie geledere ook kom. Dit is amper so'n groeipyne wat die kerk ervaar. Want hulle is nou maar niet. Hulle moet begin om 'n identiteit te vorm, te begin verstaan wie is hulle, hoe moet hulle oor hulle self dink, en hoe moet hulle maak met lidmaattaal wat groei. Ons lees daar dat hulle besig was om te groei. In vers 1 van hoofstuk 6 lees ons, in daardie tyd, toe die gelowiges nog steeds meer geword het. En in vers 7 lees ons, die woord van God het verder versprei, en die getal gelowiges in Jerusalem het geweldig toegeneem. Dis wonderlike nuus. Maar met die toeneem van die getal gelowiges, kan jy jouself net indink wat gebeur. Dis nie net allemaal Jode wat uit die Joodse agtergrond kom, dis mense uit verskillende agtergronde, en dit het gemaak dat daar diversiteit binnen in hierdie groep was. En diversiteit bring uitdagings. Dis mense wat eensgesind was, wat Jesus lief gehad het, maar wat hom uit verskillende agtergronde aanbid het, elkeen met sy eie manier, met sy eie uitkyk op die lewe, wat nou nog gevorm moes word om een gemeenskap te vorm.
En dit is die gedeelte waar ons nou vanavond bij die story aansluit. Ons gaan het nou saam lees, daar vanaf vers 1 van hoofstuk 6. Opskrif, 7 diakens word gekies. In daardie tyd, toe die gelowiges nog steeds meer geword het, het daar teen die Hebreeusprekendes klagtes gekom van die Grieksprekendes, dat hulle weduwees in die dagelijkse verzorging afgeskeep word. Die 12 apostels roep toe al die gelowiges bij mekaar en sê vir hulle, dit is nie reg dat ons die verkondiging van die woord van God verwaarloos om die verzorging te kan behartig nie. Nou, broers, soek 7 mans onder julle uit, wat daarvoor bekend is dat hulle vol van die Heilige Gees is en wysheid het, sodat ons hulle vir hierdie taak kan aanstel. Ons sal dan al ons aandag aan gebed en die bediening van die woord bly gee. Die voorstel het by al die gelowiges byval gevind en hulle het Stefanus gekies, een man met een vaste geloof en vol van die Heilige Gees, en verder vir Filippus, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas en Nicolaus, wat ook van Antiochia afkomstig was, en van tevore uit die heidendom tot die jodendom oorgegaan het. Die gelowiges het hulle voor die apostels gebring, en die het vir hulle gebid en hulle die hande opgelê. Die woord van God het verder versprei, en die getal gelowiges in Jerusalem het geweldig toegeneem. Selfs een groot aantal priesters het gelowig geword. Stefanus, aan wie God baie genade en kracht gegee het, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. Partij van die lede van die sinagoge, van die vrygelate slawe, soos het genoem is, wat bestaan het uit jode wat van Sirene en Alexandrië afkomstig was, het toe saam met die jode wat van die provincie Cilicië en Asia afgekom het, met Stefanus begin redeneer. So dit is hier so klomp goeters in hierdie stuk, wat de mense aandag trek. Ons gaan net tot daar so lees. Nou, tot op hierdie stadium was die gemeente se samenkomste beperk tot kleine groepies by mekaar kom in huise en hier en daar ook in openlig bijeenkomste. Nou, in die gedeelte wat ons gelees het, lees ons dat Stefanus begin preek het by die jode wat van Sirene en Alexandrië afkomstig was, wat deel was van die sinagoge van die vrygelate slawe. Nou, dit het my geprikkeld toe ek dit lees. Klink vir my hoe dit gewerk het. Dis 'n klomp jode, party van hulle uit joodse agtergrond, maar dan ander mense wat tot die jodendom bekeer het, maar hulle het nie noodwendig by die joodse tradisionele sinagoge by mekaar gekom, hulle was ook by ander sinagoges. Joodse sinagoges, maar elkeen het die joodse geloof vanuit hulle eie kulturele agtergrond, hulle joodse geloof uitgeleef. En dan tree Stefanus nou by hierdie aanbiddingsplekke op en dan kom mense vanuit daai geleedere tot bekering, selfs van die priesters lees ons. En daai ouens word deel van hierdie nuwe geloofsgemeenskap van Christene. Elkeen vanuit 'n ander kultuur en omgewing en manier van dink en doen. Nou soos wat die mense vanuit hierdie verskillende agtergronde tot bekering gekom het, elkeen met 'n eie idee kan jouself indink dat dit 'n krisis veroorsaak het. Nou, ons gaan nou so 'n bietjie stilstaan by die probleme wat hulle ervaar het, maar net eers hierdie een opmerking. Dit is nou probleme, maar dit is lekker probleme. Want die probleme kom as gevolg van 'n kerk wat besig is om te groei. Dit is nie goed wat hulle moes probeer negeer en maak asof dit daar is nie. Hulle moes dit hanteer, want as hulle dit nie sou hanteer, sou die kerk net afdraande pad geloop het. So dis lekker probleme om te hanteer. Kom ons kyk so 'n bietjie na dit. En ja, as ons daarna kyk, sal jy sien hoe belangrik dit is dat hulle dit moes hanteer. Die eerste probleem waarmee hulle te kampe kry is die beskuldiging dat sekere mense afgeskeep word. Nou, arm weduwees en mense wat deel van die geloofsgemeenskap was wat nie familie gehad het nie, hulle is deur die gemeente na omgesien. Aan die einde van hoofstuk 4 lees ons dat daar gemeentelede was wat bygedra het tot die wat nood gehad het en hulle het mildelik bygedra. Hulle het regtig mense wat in nood was gehelp om hulle nood te verlig. Maar wat gebeur het in die verspreiding van hierdie nood was dat daar party mense was wat meer gekry het en ander wat minder gekry het. Nou, ek glo nie dit was met opset nie. Hulle het nie bedoel om dit so te laat gebeur nie. Ons lees nie hier dat daar sprake was van groeperinge binnen die kerk wat gesê het, kom ons help daai meer, want hulle is bietjie meer ons mense en kom ons help hierdie minder nie. Die rede waarom dit gebeur het was dalk dood eenvoudig, soos wat mense maar onder mekaar beweeg. Daar sou 'n groot groep en dan is daar maar subgroepe.
natuurlijke netwerken wat vorm. Hier is een groepje mensen wat mekaar beter geleerd kennen en wat vrienden was, wat al een lang tijd samen met mekaar beweeg het, en as onder hulle dan mensen was wat nood was, en die persoon wat die kos en die hulp verspreid het, by die mense uitgekom het en gesien het daar is meer nood, dan het hulle meer aandag aan hulle gegee. En dan was daar ander mense wat meer nood gehad het, maar omdat hulle netwerke nie so lekker was en so bekend was onder mekaar nie, het hulle die normale hulp gegee van kos en so, maar as al meer nood was, was hulle onbewust daarvan. En dat hulle dan die andere mensen afgeskeep gevoel. Ek wil een typische voorbeeld noem. Kom eens sê nou maar, daar was ons een weduwee, mevrou X, wat door een besondere moeilijke tijd gaan. En die persoon met die kos gaan aflever, het van mevrou X geken, want sy is al lang al deel van die Joodse gemeenskap. Sy is deel van die vriendenkring en die netwerk. Hy gaan lever die kos af, hy gaan gee die hulp, maar omdat hy weet, haar man is 10 jaar nou al oorlede in hierdie week, en sy het nog nie van die kinders gehoor nie, maak die persoon een bietjie extra moeite met mevrou X. En net by die volgende draai wat hy maak, kom hy om by mevrou Y, sy gaan door dieselfde probleem, maar hy is onbewust daarvan, want sy is een nuweling, en sy ken het nie, en sy is boonop nog so bietjie ingetrokken. Nie soveel van die extrovert nie, en hy gee die nodige hulp, maar hy doen nie daar extra moeite nie. En kort voor lang, is daar hierdie laat ek hierdie moeilike woord probeer uitwerk, onconsequentiere, baie dankie. Wat maak dat die mense sê, maar ons tel een patroon op, dit maak het ons sien, maar het lyk vir ons, hier word voorgetrek, terwyl het glad nie die bedoeling was nie. In ons dag sit ons baie keer met dieselfde uitdagings. Mense se behoeftes is nie altyd dieselfde nie. Kom ons vat nou net erediens. As een mens na erediens toe kom, op enige sondag, of enige erediens geleentheid, is daar mense wat met verskillende behoeftes kom. Daar is party mense wat sê, weet jy, ek wil regtig net kom sit, en kom rustig word in God se teenwoordigheid. Dis goed om te luister na 'n preek, baie keer hoor ek nie 'n woord wat gesê word, dit is net my goed om hier te wees. Anders sê, geef vir my iets met substans, ek wil theologies een bietjie worstel, en ek wil myself uitdaag, en goed wat ek jarenlang al groei, wil ek uitdaag oor het dink. En ander mense sê, geef net een bietjie pitkos, of ek wil net getroos word, in een geleentheid, verskillende behoeftes. Wat onderlinge sorg en omgee aan betref, is dat daai selfde verskeidenheid. Party lidmate het gevestigde netwerke en vriende, en hulle word vinnig gehelp, en hulle behoefte is baie keer om te sê, weet jy, ek het nood, maar ek is alright, ek kan na myself omsien, jy hoef nie so elke keer te bel nie, en ander mense het weer een ander behoefte, en sê, weet jy, ek het gister van jou gehoor, maar ek het nog nie vandag van jou gehoor nie, en dit is maar hoe mense verskil nie waar nie, en nie een is reg, en die ander een is verkeerd nie, mense is maar net verskillend. Maar dit was die eerste probleem waarmee hierdie jong kerk te kampe gehad het. Die beskuldigings dat sekere mense afgeskeep word. Die apostels moes dit aanspreek, maar dit gee aanleiding tot die volgende probleem. Hierdie ongelukkigheid wat stadig maar seker onder hulle groei, lei tot 'n gees van beswaardheid. Dit is amper asof daar so half 'n murmurering onder sekere groep van die kerk ontstaan. As ek hierdie woordjie murmurering hoor, dan denk ek aan die Genesis verhaal, Exodus verhaal, toe die volk uit Egypte getrek het. Op een stadium, hulle is baie opgewonde oor hierdie nuwe beweging, ons is op pad na die beloofde land toe, en toe hulle by die see kom, en hulle denk, okay, nou moet ons oor hierdie see kom, en hulle draai om en hulle sien, hier kom die Egyptenaar op, hulle afgestorm, toe kyk hulle allemaal gelijk vir Moses en sê, wat het jy gemaakt? Wil jy ons net uit Egypte uitvat, sodat ons hier in die woestijn kan sterf, maar daar nie genoeg plek is vir grafte in Egypte nie. En hulle begin sy leierskap in twyfel trek, en daar ontstaan so een murmurering onder die volk, waar die een vir die ander sê, ek weet nie of Moses ons regte leier is nie, en ek weet nie of hierdie die regte beweeg, ek dink ons het helemaal een groot fout gemaakt. As jy die Exodus verhaal lees, sien jy oor en oor, wanneer daar krisis kom, dat die volk onder mekaar begin murmureer. En sê ons dink, hierdie was een fout. En weer eens, sien ons dieselfde ding hier gebeur. Verspreiding van hierdie gevoel van ontevredenheid, het byna die einde van die kerk beteken. Een gees van beswaardheid, wat weer eens nie begin het
uit een slechte bedoeling. Nee, hulle was niet van plan om die kerk te kelder nie. En dit was legitieme ontevredenheid. Mens moet luisteren naar wat hulle sê. Dit het waarschijnlijk begin bij één persoon wat gesê het, weet jy, ek voel so'n bietjie gefrustreerd en zeer gemaakt omdat hulle nie by my uitkom. Wat sê, dit voel vir my asof ek die hele tyd misverstaan word, asof ek nie gehoor word nie. Ek probeer om reaksie te kry, maar ek weet nie wat is die regte route om te volg nie. Ek ken nie die procedure nie. Hoe kom ek by die apostels uit? Hoe kom ek by die leierskap uit? Ek weet nie wat ek nog moet doen, sodat die mense na my toe terugkom nie. Verstaan jy hoe ek voel? Of weet jy glad nie waarvan ek praat nie? Een persoon wat hierdie goed met net een ander persoon deel. En dan as hierdie persoon luister na wat hierdie persoon sê, en hierdie persoon het dieselfde ervaring, sê, weet jy, maar ek voel dieselfde ding. In die lewe, in vriendekringe, by die werk, gebeur daai ding so baie en so makkelijk. As een persoon ongelukkig is, en ek dit met iemand anders ter deel, en so half een koalisie vorm, en sê, maar ek voel so, en, maar jy voel jy ook so, ja, ek voel ook so, en dan gaan kry ons aan en voel jy, ja, ek voel ook so, en even skielik is daar een groot groep, wat by mekaar kom, oor een saak wat eintlik een gebedsversoek moes gewees het, waar ons moes bid, en sê, kom ons groepie, voor ons nou een drukgroep vorm, om hierdie ding, met konflik recht te maak. Kom ons gaan, in die geest van hierdie nieuwe gemeente wat begin, na die leierskap toe en sê, ons wil een plan maak. Ons wil een positieve bijdrage maak. Dit is precies wat hier in Handelinge gebeur. Een drukgroep wat vorm, wat amper kies uitloop op een konflik situasie. En die apostels en die leiders van die kerk moes dit baie vinnig aanspreek, want dit was een belangrike kritische zaak. En dit gee aanleiding tot die derde probleem. Verwaarlosing van sekere bedieningen. Nou, as nou sien die afskeperei en die verwaarlosing is twee verskillende goed. Die afskeperei gaan oor individue, mense wat emotionele en fysische behoeftes het. En toe die apostels aan daai aandag wou gee, toe begin hulle ander bediening afskep, en dit is, lees ons in vers 2. Die 12 apostels roep die al die gelowiges by mekaar en sê vir hulle, dis die reg dat ons die verkondiging van die woord van God verwaarloos om die versorging dan kan behartig nie. Nou, dit was vir hulle verskriklik belangrik dat daar aan hierdie mense se behoeftes aandag gegee moes word aan die Grieksprekendes lidmate, want dit is die doel van die kerk, ons moet getuies wees, ons moet aansteeklik wees, ons wil hierdie mense moet deel wees van ons. Maar dit het gemaak dat die apostels wat die opdrag gehad het om die nieuwe bekeerlinge toe te rus, meer aandag aan hierdie dag tot dag versorging van mense moes gee as aan prediking en aan toerusting. Nou, as een mens na die apostels kyk en wie hulle was en die rede hoekom hulle apostels was, is dit een volgende opmerking een belangrike een. Vir 3 jaar lank het hulle saam met Jesus beweeg. En as daar nou iemand was wat gesê het dat mense, randfigure, belangrik is, was het Jesus. As hulle gesien het hoe hy gemaakt het, so hulle kon beaam dat as daar iemand was wat op die kant gestaan het, was Jesus altyd die eerste een wat na daai toe gestap het en nader getrek het. Hy was die een wat die weduwees en die wese raak gesien het. Hy was die een wat vir die disippels gesê het, ek wil hê die kinders moet op my skoot sit. Die gering is, Jesus het hulle eerste raak gesien. En dis die voorbeeld wat hy vir hulle gegee het. So, as die disippels, die apostels sy voorbeeld sou volg, sou die weduwees en die wese vir hulle net so belangrik gewees het. Eerste ding. Tweede ding, Jesus het dit net gewys nie, hy het dit ook geleer. Ons lees aan Johannes 13, op een stadium een handdoek om sy lyf bind en sy disippels se voete was en vir hulle sê, ek het julle die voorbeeld, vir julle die voorbeeld gestel en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Julle moet dienaars wees. Julle moet mense se voete was. Julle moet by mense uitkom. Dit is die prentjie wat disippels, die apostels in hulle koppe gehad het. So hierdie 12 manne sou vir geen oomblik gedink het dat die fisiese versorging van mense nie belangrik was nie. Maar hulle het 'n probleem gehad. Want al hierdie werk het op hulle afgekom. En hulle taak was ook
as apostels, as ooggetuies, en daarby wil ek nou 'n paar opmerkings maak, dat hulle die mense moes leer. Nou, een mens kyk baie keer na probleme, en ek dink die apostels het dalk ook so gevoel. Jy kyk na die probleme, en jy dink by jouself, ek wens dit wil vanself weggaan. Dat ons net 'n vinnige gesprek kan hê, en hulle sal verstaan waar het gaan, en ons hoop het gaan vannag weg. Maar die apostels het nie dit gedoen nie. Hulle het baie vinnig besef hoe krities belangrik het is om hierdie saak aan te spreek. Hulle het geweet wat op die spel is, en daarom het hulle baie vinnig iets aan die situasie gedoen. Hulle het die hele gemeente by mekaar geroep, en hulle het gesê, hierdie probleem raak ons hele gemeente. Daarom is het iets wat allemaal van ons saam moet aanpak. En hulle het hierdie uitnodiging aan die gemeente gerig en gesê, kom ons soek 7 mans onder julle, wat ons met hierdie verantwoordelikheid kan vertrou. Nou, as die mense bykie kyk na die mans wat hulle gekies het, is het interessant, is een paar goed interessant. Die eerste ding wat mense kan raak sien, is dat hulle allemaal Griekse name gehad het. Onthou waar die behoefte gelê, onder die Grieks sprekende wederwees. Wie kies hulle? Hulle kies 7 manne wat Griekse name het, om te weet, maar hierdie vrouwe gaan voel, maar joh, jylle weet precies wat ons behoefte is, en daarom kies jylle mense wat ons omstandighede gaan verstaan. Maar wat is die ander kriteria van hierdie 7 manne wat hulle kies? Nie kriteria onthou wat hulle moes doen, hulle moes gaan kos uitdeel, hulle moes gaan nood verlig, hulle moes by mense uitkom, maar wat is die eienskappe wat hulle nodig gehad het? Nie goeie bestuurstegnieke nie, nie een achtergrond in voedseldienstbestuur of in logistiek nie, hulle het nie een harde stem of een taakgerigte stijl nodig gehad, nie, niks van daai goede nie. Hoekom nie? Want die probleem wat hulle moes aanspreek, was een geestelike probleem. Het was fisies van aard, maar dat was binnen die kerk, so daar was een geestelike element by. Wat was die kriteria vir hierdie manne? Ons lees het daar, dit was een van Stefanus, aan vers 5, Stefanus se eienskappe. Moes manne gewees het met vaste geloof, en wat vol was van die Heilige Gees. Met ander woord, hulle moes wysheid gehad het, hulle moes betroubaar gewees het, hulle moes hulle eie ego probleme alreeds uitgesorteer gehad het, sodat hulle regtig aan die mense se dienaars kon wees. Nou as ons oor hierdie goed te praat, vriende, die opskrif staan ook mos die kies van diakens. En ons sien dat ons baie maklik sou kon sê, maar wat ons hiervan praat is net diakens werk. Ek wil vir 'n oomblik vir jou vra om asseblief nie te dink hier is net diakens werk. Kom ons dink 'n bietjie weier as net, wel dit is werk wat diakens moet doen. En ek gaan nou daaroor ietsie verder sê. Die plan wat hulle gemaak het, lees ons uiteindelik was suksesvol. En mense sien dit baie keer in Handelinge, dat wanneer die gemeente 'n krisis beleef, dan bid hulle daaroor. Hulle vra vir die Here, hoe moet ons dit hanteer? En dan vat die Here hierdie oënskynlike krisis, en hy verander het vir die gemeente in 'n leerervaring, wat uiteindelik daartoe lei dat hulle bediening verfyn, en al hoe meer verstaan wie hulle moet wees. Op hierdie stadium was die prediking nog belangrik, die verkondiging van die evangelie was belangrik, maar soos wat hierdie krisis oor hulle pad kom, besef hulle, dit kan nie net gaan oor woordbediening, ons moet ook vir mekaar omsien. Dit is net so 'n belangrike taak. Nou, wat is dit wat ons by hulle kan leer? Ek het gesê, ons wil in Jesus' spore volg, maar vandag lyk het 'n bietjie anders te. Belangrike punt om te maak, is dat die apostels se roeping uniek was. Onthou, hulle was ooggetuies. So dit wat die apostels gedoen het, daai 12, kan nie ooit weer gedupliseer word nie. Onthou julle toe, in die begin in hoofstuk 1, toe die disippels aan die boventrek by mekaar was, sê hulle, ons is net 11, want Judas Iskariot is weg, ons moet 'n plaasvervanger kry. Ons kan nie sommer enige iemand kry nie, hy moet 'n ooggetuie gewees het van Jesus se opstanding, van sy aardse lewe, sy werk hier op aarde, sy dood, sy opstanding en sy hemelvaart. So lees dan in vers 21 en 22 van Handeling 1. Daar moet dus nog 'n getuie van Jesus se opstanding by ons gevoeg word. Dit moet een van die manne wees wat saam met ons rondgegaan het, die hele tyd toe Jesus nie openbaar opgetreed, van dat hy deur Johannes gedoop is, totdat hy van ons af na die hemel toe opgeneem het. Een baie spesifieke kriteria vir die apostels, vir die prediking. So die taak was, dat hulle ooggetuies moes wees. Hoekom was dit so belangrik?
Want daar was baie mense wat geglo het, maar die mense wat geglo het, het geglo omdat die apostels, die ooggetuies, vir hulle die fynere detail van Jesus' bediening vertel het. Dit was nie tweedehandse inligting, dit was eerstehandse ervaringe. Nou kan jezelf indink, wat sou die gevaar wees as hierdie kerngroepie sou bestaan het aan mense wat die story gehoor het by een ou, en by een ander ou, en by een ander ou. Uiteindelik sou ons die kernstory gehad het met een sterkie, en een sterkie, en enig iemand sou iets kon bylas. Dit was belangrijk dat hierdie ouens die waarheid moes glo, die waarheid wat ons moes kon vertel, die waarheid wat ons vandag nog glo. So hulle taak was uiters belangrijk. Maar verder was hulle ook die geestelike leiers van die gemeente. Hulle was nie net daarvoor geroep nie, maar hulle was van hierdie groot groep van 5000 wat gegroei het, was hierdie 12 die beste daarvoor toegerus, want hulle het saam met Jesus gewandel, hulle het saam met hom geloop. Ons lees in vers 4, dat hulle nodig gehad het om oor daai rede aandag te gee aan gebed en aan die bediening van die woord. En dit is twee belangrike sake, gebed en die bediening van die woord. En dit is iets wat ons, ek dink, by hulle kan en moet leer, wat ons moet deurtrek na onsself toe. Daar moet vandag nog aan hierdie saak van bediening van die woord en gebed baie aandag gegee word. Woord bestudeer en daarop reflekteer. Om jouself in te oefen, om te bepeins oor die woord, daai gedachte van inoefening, is eintlik half so half askese, om jouself een kant te vat, sodat jy die woord kan bestudeer, in afsondering te gaan. En dan, buiten om die woord te lees, ook te bid, vir die gemeente, vir mense, vir die bediening, vir die richting wat God met die gemeente gaan. Hoekom is dit belangrijk? Hoekom is dit vandag nog belangrijk? Ek meen, geen dominee is vandag mos nog 'n ooggetuie nie. Ons is mos nou by daai tyd verby, dis hoekom dit 'n ander prentjie moet wees. Vanoggend by ons vanoggend erediens toe kom die persoon wat Sondag wat verby is die orgel gespeel het, Louis van der Walt, wat by Stellenbosch gemeente die orgel speel. Maar Louis is 'n docent in musiek by Stellenbosch en hy is ook 'n prediker. So hy doen 'n ander werk, maar hy is nie 'n leke prediker, hy is toegerus om te preek. En hoekom is dit vir ons belangrik om deel te wees van een kerk, waarvan ons een kerk is, wat een groter belydenis is, met theologische skole, kweekskole, waar ons opgeleid word om te preek. Dit is nie dat net partij ons toegang het tot die woord nie. Maar dit is net belangrik dat een mens ergens moet stilstaan by goeie theologische opleiding, sodat een mens kan sê, goed, dit wat hier gepreek word, word op een ander plek gepreek, en ons voeg nie sterkies by nie. En ja, miskien moet ek dit net vir oomblik deel. Toe ek in Richard Bay was, het ek 'n haarkapper, waar ek altyd gaan hare snij het, gewoonlik op 'n Saterdag, en dit was eintlik my therapie. As ek by Rian ingestap het, op 'n Saterdagoggend, daar was 'n gewoonlik klomp ander mans ook, en hy was hier by ons in die gemeente nie, so hy het nou geen pretensies gehad nie, so as ek instap, so hy sê, hier stap die dominee in, en dan weet al die mans, okay, goed, hier is die dominee. En dan sy nou gepraat het en partij keer een grapje vertel het en ook gesê, dominee is jou preek klaar, want het moes nou eintlik die hele week gehad om aan dit te werk. Want julle is, wat het hy gesê, onsigbaar in die week en onverstaanbaar op 'n Sondag. Julle het moes baie goed om te doen. Julle het moes baie tyd in die week, julle werk net aan preke. Nou, ietsie van my eie wêreld. Om 'n gewone preek te kom lewer, het ons docent gesê, dit is soos om 'n smaakvolle dis voor te berei. As jy moet net nie in die kombuis gaan kyk hoe dit lyk, want dit is die mekaar daar. En die bakke is vuil, party mense maak mos mooi skoon terwyl hulle kos maak, maar ander se kombuis lyk verskriklik. En nie reg en verkeerd daar nie, hoor. Maar as jy vir jou gaste iets voorsit, dan is dit die klaargemaakte dis. En dit lyk mooi en dit is smaakvol. Maar as jy wil gaan kyk hoe lyk dit in die kombuis om daai dis so te kry, dan vat dit tyd. En dit vat harde werk. En ek dink elke ou se storie is dalk anders, maar vir my vat dit so tussen 8 en 10 ure net om iets op die tafel te sit wat ek op 'n Sondag kan kom neersit. En dit is nie goeders wat nou gaan sit ek en nou werk ek in daai tyd aan nie. Ek lees 'n stuk en dan praat ek met iemand en dan lees ek en dan verstaan ek dalk ietsie meer en dan dink ek, "Joe, hierdie ding gaan nie werk nie." En dit gebeur dat hy op 'n Donderdag jou preek klaar het en jou liedere deurgee
En dan het jy een besoekie hier by iemand hier op die pad Berrydale toe. En jy besef, hierdie preek gaan nie werk. En dan moet jy een nieuwe preek maak vir Sondag. En dan begin hierdie proces maar weer van vooraf. Dit is, en verskoon die voorbeeld, maar dit is soos om geboorte te gee. Dit is een pijnlijke proces. Om op een Sondag iets hier te kom neerset. En soveel te meer op Pinkster, wat die 7 van hulle neerset. Maar net om vir julle iets te deel van dit wat gebeur in die leven van iemand wat hiervoor staan. Enige iemand wat in enige ander beroep is, sal ook vanavond hier kon staan en sê, kan ek jou ietsie van my leven vertel, en kom ek gee dit reg. Maar daar is specifieke uitdagings en een groot, groot verantwoordelijkheid om hier so te staan en goeders te sê wat ek weet, wat ek ook al sê, kan na opinie wees van vooraf, en het moet stichtelijk wees, en het gaan nie oor myself nie, dit gaan oor God. Dit is een groot verantwoordelijkheid. En dit is dieselfde verantwoordelijkheid wat die apostels beleef het. En daarom het hulle gesê, vriende, om aan die wederwees aandacht te gee, is ontzettend belangrijk. En kom ons sê nie wat er een is belangrijker, want as ons aan hierdie saak minder aandacht gee, dan gaan ons kerk doodgaan. Ons kan nie net wil preek nie. Maar ons kan ook nie aan hierdie ding minder aandacht gee, net by die mense uitkom. Hier moet een goeie balans wees, en daarom het hy gesê, kom ons verdeel bykie die werk. COVID is een vreemde tyd gewees. En die ding wat ons gemis het in COVID, was juist die omgee deel. Die prediking het voortgegaan, ons het maniere gekry om dit te doen. Maar die omgee deel het vir ons moeilik geraak. En dis juist dan, wanneer dit nie van een of twee individue kan afhang, om by mense uit te kom nie. Dis juist dan, wanneer die gemeente amper vir mekaar moet sê, maar hierdie gemeente en gemeentewees is allemaal van ons se verantwoordelikheid. So daar is een goeie mengsel van wanneer een mens een gemeente wil wees. Vir een predikant om een goeie boodskap te gee, om nie net by die woordstil te staan nie, maar om tussen die mense te beweeg, om te hoor wat is hulle worstelinge, wat is hulle vrese, wat is hulle probleme. Ek wil amper sê, dis amper soos een thermo, wat is die een wat die temperatuur meet, thermometer. Dis amper soos een thermometer, om tussen mense te beweeg en te sê, hoe gaan het hier, in een gesprek, hoe gaan het hier, ek wil hoor hoe gaan het met jou verhouding met die Here, vertel vir my, dat ek kan weet, contact met mense is belangrijk, so dat hy kan teruggaan na die woord toe, en kan sê, Here, wat wil hy vir ons sê, en op 'n Sondag een type van 'n thermostaat te kan wees, en te sê, dis wat ek gehoor het, die klimaat is, die temperatuur is te laag of te hoog, wat sê die Here hier oor, kom ons beïnvloed dit 'n bietjie, dis 'n belangrike ding, maar dit, die omgee deel van kerk wees, kan nie ook op die twee dominees rus nie, dit kan ook nie net op die diakens rus nie, dit is elkeen van ons se verantwoordelikheid. En dit is iets wat die eerste kerk besef het. Daar moet mense wees, wat in die eerste plek toegewy is, aan die kritiese taak van die bediening van die woord, maar daar moet ook mense wees, wat aan die fysische en die emotionele behoeftes van mense aandag gee. So die vraag wat ons onsself moet afvra, en dit is die punt. As gemeente wees, allemaal van ons se verantwoordelikheid is. Het ons hart vir mense wat verlore is. En dit is nou nie net die betaalde ambtenare van die gemeente nie. Allemaal van ons. Ons het mos nou gesê, Pinkster se doel is om ons 'n bietjie te kom stroop van 'n klomp vreemde gedagtes van kerk wees. Dat dit net party ouens se werk is. Kerk wees is allemaal van ons se verantwoordelikheid. Het ons hart vir mense wat verlore is. Soos het ons veronderstel het om te hê. Is ons bereid om aandacht te gee aan hulle wat hartseer en alleen is, soos wat ons veronderstel is om te wees? Raak ons prakties betrokke by die uitdagings wat lidmate ervaar? En is ons gemeente, hierdie gebou en die mense wat deel is van hierdie gemeenskap, 'n baken van hoop vir die gemeenskap? Nie net vir mense wat deel is van ons, maar ook vir breër en wyer. Is ons toegewyd aan gebed, soos wat ons behoort te wees? Gee ons soveel aandag aan die bestudering en in die prediking van die woord, soos wat ons veronderstel is om te doen. En is daar by ons sake wat ons afskeep? Dit is die kritiese vraag wat die handelinge gemeente, ek dink ons
wil beweeg om te vragen. Want dit is die eigenskappe wat hulle gehad het. Dit is hoe hulle identiteit begin vorm het oor hoe hulle bediening gelyk het. Is God bezig om door ons gemeente te doen wat hy graag wil hee moet gebeur? Waarvoor hy ons geroep het en waarvoor hy ons toegerus het? As ons nie antwoord daarop, dan moet ons nie verbaas wees as ons gemeente talle krimpie. As ons ja antwoord daarop, en as ons kan begin, as ons kan sê, wel dit gebeur wel, dan word genoeg aandag gegee aan prediking, en gebed, en aan toerusting, en ook aan omgee, en aan uitreik, en mense help, dan kan ons ook verwacht dat ons ietsie van die hemel sal ervaar wat die handelinge gemeente ervaar het. En dis toch die ding waarna ons allemaal verlang, is het nie. Ons het ons gesê, Pinkster is weer een tyd van een weergebore van een gemeente. Ons het nou elke aand geëindig met een stil gebed, van jy kans kry om te sê, Here, wat is dit wat jy wil hê, ek moet hoor vanavond. Nou wat jy vanavond moet hoor, is asseblief nie, die dominee wil om losmaak van besoeken nie. Jy moet nie dit hoor nie, dis nie wat hy gesê het nie. En daar is een video wat my opneem, jy kan het weer gaan luister. Ek besef hoe verskriklik belangrik het is, dat die ou wat jy voor die voorreg het om te staan en te preek, by mense moet uitkom, anders is het een generiese boodskap, wat ons enige plek kan gaan neersit, wat eigenlijk een massaproduksie is, en al wat dit goed is voor, is om mense sy geestelike verbruikersmentaliteit te stig. Ek wil net ergens net een boodskap hê, maar dan het geen relevantie vir die context nie. Een dominee wat preek moet by mense uitkom, finies en klaar. Maar daar is ander goeders, wat die dominee altyd by kan uitkom, ja, as ek nooit hoor, as een lidmaat, met my eerste ding nie wees, ek met die dominee bel nie. My eerste ding moet wees, Here, hoekom het jy dit oor my pad gebring? Wat wil jy hê, moet ek doen? Het jy my toegerus? Die verre dat oor my pad kom, is daar ook iets wat ek hier kan doen. As ek dit nie vanavond vir jou sê nie, dan doen ek hier my werk. Want my werk is om toe te rus, om te sê, die Here roep elkeen van ons as lidmate, om uit te reik na mekaar. En my gebed is dat het so sal wees. Ons gaan aan die einde, gaan ons een lied sing, en dit is elke keer vir my goed, as ons die na die seën, die lied sing, Here, laat het so wees. En dit rig een appel op die gebed wat jy bid, wanneer jy stil word. Here, ek het nou gebid, laat het so wees. Die voorbeeld van die nieuwe gemeente in Handelinge was, een nieuwe generatie, mense wat anders gedink het, wat in Jesus' spore gevolg het met die uitdaging van die tyd waarin ons vandag leef. So as ons nou stil word, wat het ook al is wat die Here in jou hart kom losmaak het, oor wat hy jou voor toegerus het en waarvoor hy jou roep in hierdie gemeente. Wil jy nie met hom daarover praat nie? Here, kom maak my ongemaklik, kom wys vir my, kom sit een spreilig op dit wat jy wil hê ek moet hoor. En maak my dapper genoeg om daai stap te neem as dit nodig is. Kom ons gebruik so 'n paar oomblikke van stil word. Dankie vir die handelinge voorbeeld, Here. Dankie dat ons by hulle kan sien, hoe dat jy vir elkeen van ons wil gebruik. Dankie dat jy nie net partye roep nie, maar dat nie een van ons wat vanavond hier uitstap, hoef te wonder of jy een roeping vir my in gedagte het nie. En my roeping is dit wat ek doen vir 'n werk, maar dit is nie net dit wat ek doen nie, dit is ook die mense wat oor my pad kom, daar waar ek beweeg. Dat ek as 'n gelowige, 'n geesvervulde volgeling, wat 'n getuie is, en wat 'n aansteeklike getuie is, iemand is wat weet, dat God my gebruik, daar waar ek my voete elke dag neersit, om by mense uit te kom. Party van ons weet ons, Here, is beter met mense as ander.
Maar wil jy ons asseblief sensitief maak vir goed wat jy oor ons pad stuur en help ons om te luister as jy iets in ons harte beweeg, sodat hierdie beweging van die Christendom nie een stil dood sal sterf nie, maar van krag tot krag sal gaan. Ons bid dit vir die groter wereld, maar ons bid dit baie spesifiek vir ons dorp en vir ons gemeente, publikasie vir elkeen van onsself wat vanaand hier is. Ons wil dit vra in afhanklikheid, maar in geloof wat hy ons ongemaklik sal hou, sodat ons daarin sal aandag gee. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons gaan afsluit met ons slotlied. Dit is hoe Jesus ons stuur om te gaan leef, om voort te gaan met die werk wat hy begin het. Ontvang sy seën en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met ons elkeen. Amen.